Sorkin. Juffrouw, wat gaan juffrouw doen oor die vakantie? Ek gaan Karoo toe. Met juffrouw se boyfriend? Nee, Naomi. Oké, julle, so dis vakantie. Geniet dit, ek sien julle volgende kwartaal. Wees veilig. Emma, iemand het hier vir jou kom aflever. O ja. Is 'n aantreklike jong man. Nee, dit is net my broer se vriend. Hmm. Mooi seun. Gaan jy staproete doen? Nee. Ek gaan slaap en eet en lees en sleg wees. En nou presies se volgorde. En die rugsak? O, my broer het net vir sy vriend geleen, vir die otter. O. Maar dankie vir hierdie. Plezier. Ek hoop jy het 'n heerlike vakansie. Ja, thanks. Ek gaan nie, sonder twyfel. Okay, bye. Om op te stel. Hou jou afstand soos gewoonlik. Let's not fuck it up. Stopperloos hier aan sit. Check. O, ek moet net nog petrol ingooi. Ek het 'n gedagte. Jy okay? Ek's fine. Is jou hart ook fine? Amper. Moet ek hom gaan timmer? Pa, moet nie dit eers sê nie. Ja.
Laat weet my wanneer jy jou pasifisme oorwin het. Dit is nie snaaks nie, Pa. Ek sien Pa vanmiddag. Jy moet nou nie worry nie. Dit is my job om te worry. Wees wakker. Dit is 'n bose wêreld daar buite. Ai, Pa. Ek is lief vir Pa ook. Draai daar vooraf. Is dit nie ompad nie? Draai net af daar. Dis okay, Piet. Dis die eerste keer. Agter paai onthou. Altyd. Drag me off. Excellent handle and I want smile. Shit. Shit. Pete. Shit. Pete! Okay. Okay. Do it still. Wel, meneer. En wat het ons hier? Middag, kaptein. Het ons te vinnig geruim. Licensie? Ek het dit. Is jy right now, man? Jou licensie is in jou beursie, Piet. Ja, ach, shit, natuurlijk. Wat bewe jy so?
Voedselvergiftiging, kaptein. Van gisterandse vleispastei. Ek praat nie met jou nie. Mal. Hou jou bek. So wat het julle agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe kaptein, soos my klere was goed. Hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie, ek praat nie met jou nie, ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Geef my sê wat aangaan. Oor my pas maar net bietjie siek gisteraan. Siek gewees jou, wat het jy agterin? Hy skiet toe. Jy is wel gaal. Nou daar by julle. Gaan jy vir my sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneer, terug in julle voertuig. Môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. Wanneer ons skiet nie, Baz. Ek soek die moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Okay. Stadig. Baz. Jy, maak oop achter. Buster, val die kar. Haal my kar so wat in. Hou jou bek! Asseblief, ek swoer ek sal nie 'n woord sê nie. Val die kar, brand hom af. Doe net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Voila, sy belt. Ons die baie tyd hier. Bind hom vast, gooi een sak oor sy kop. Vat sy kar, rij achter ons aan. Ons weder wikkel. Wat gaan jy met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier bly? En wag tot die rest van die kaps kom. Sit jou flikker aan, dan kan die rest van die ouens ook weet wat aangaan. Wat soek jy alleen in die pad, hm? Ek
kan gevaarlik raak, jong. Kom. Oh, my swaar. Go! Maak hem los. Haal die sak af. Piet! Ja? Kry jou gat hier. Asseblief, los my net. Asseblief. Bula, bring sy wapen. Jy hou jou bek of ek skiet hom af, het jy my? Het jy my? Ja. Geef het Piet. Piet. Kan je skiet? Ja. Ja, toe, wijs mij. Skiet hij klip. My fuck, Piet, twee handen. Je zegt, je kan skiet. Ik heb het al gezien wel lopen. Op je TV. My lieve fok. Die safety is nog aan. Ja, is afstaan bietjie by om jou bene skiet daai klip. Go. Nog 'n keer.
Jy weet, hier is als jou skuld. Ja. En jy wil het recht maak. Ja. Skip dan. Alsjeblieft. Alsjeblieft, ik zweer. Bosman, nee! Wat stel jy voor, AJ, hè? Kom, wees jy die baas. Wat stel jy voor? Ek, asjeblief. Kom, bind ons hom net vas nie. Hy het Klaans gesigte gesien. Ek en Baz het reeds kriminele records. Ek sê mos, ek sal niks sê nie. En jy glo hom seker? Nee, ek. Fok, Bosman, dit was nooit op jou agenda nie. Wat was op jou agenda? Gebruik papi se trust geld om die tip te koop. Solank jy jou handjies net nie hoef vuil te maak nie, hè? Wat was op jou agenda? Jy weet, ek is nie so nie. Hoe is jy dan? Jy is die baas. Moet jy dit vergeet nie. Piet. Piet. Standa. Skiet om, Piet. Wil jy terug gaan na mami toe? Wil jy vir my werk? Wil jy 'n man wees? Bose wêreld, Emma. Vol bose mense. Baz, Jay, kry af! Jy veg die veldslag wat jy kan wen. As jy nie kan wen nie, dan val jy terug. Geen geweld, alsjeblieft. Geen geweld. Je hoort dat, Jay. Geen geweld, alsjeblieft. Kom maar, Jay. Praat. Oh my God, het is goed. Charlene. Charlene! Shut up! If you have words, you snag your pill. My son. Sy is deel van die gemors wat jy veroorsaak het. Dis regtig jammer. Jy gaan betaal weer. Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Weet sy kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Toe, Piet. Doen met jy moet doen. Wag. Jy ook nou 'n probleem. My ma het my geleer mens mors nie met kos nie.
Die man moet eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans, Piet? Jy, call it. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet ook. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansiers wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Woody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Sorry, Jay. Luria. Wat is haar naam, Pie? Karabel, jy gaan verseker my pa. Hierdie werk op haar. Koffie binnen. Of wil jy jou oogie verloor? Emma. Emma. Emma, dit is een mooie naam. Oula. Jy mors met tyd. Kom, Emma. Wat speel met my? Nee! Kom! Nee! Kom, ja! Nee! Nee! Ons kyk hoe lyk jou lyfie. Nee. Thank you.
Enigiets is 'n wapen. Alles is 'n wapen. Donners 'n meter en jy kan hom nie vrek skiet nie. Vat jy sy kar, ry hom terug en moet dit asseblief jou op fuck nie. Maak klaar met daai girl. Ons ry oor 10. Jy's 'n moroon. Kry haar. Nou. Dis nie my skuld nie, as Piet. Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Bas Jay vat die kar, kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op daai koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go. Cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Oh,
Kar is nog hier. Maar sy het al voort sal toch gevind. Dat is sy nie. Haar naam is Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kar se registrasiepapiere is sy van Stellenbosch af. Sy is nie van hier nie. Lijkt ze zeker dat elkaar zijn broeder gaan. Hou vast. Lijkt ze hier die pad is. En die veld in. Jay. Weet ek kom. Ons weet waar sy is. Sê vir Jay met ons kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet daar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by Bez. Bosman. Wat? Ek kan ons spoor vat. Hoe nou? Jy weet moes, ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Hier oor die draad. Toe die kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoorsny is beter as jy skiet. Ek seker. Bez, vir jou spore uit. Ons wil jy met die boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom jylle. Let's move, manne.
is wat sy die kar uitgevat het. Stap toeriste. Jy laat die spore wegvee. Ja. Die pad is skoon. Hierdie help ons niks nie. Waar toe nou, Piet? Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy seker al klaar nog. Mooi, dan kan ons hom makliker vang. Maar sy gaan dors word. Hy borre wat sy laat val het. Mm-hmm. Ek dink sy het water kom soek. Vir haar kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad het. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy is bang. Sy is moeg vir dwaal en sy is dors. Die drasse gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spoor? Dis wat sy gaan vat. Maar dit is makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Ek was reg. Van beter ons wikkel. Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die tweespoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Dis ook weer paniek. Mooi.
Ja? Jacques. Man is in die kaal. Hai. Sê vir my, ry jy dog nog na Hyford Karretjie? Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die Bokpoortpad, so 20 km van die deur af. Maar lyk my sy het engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens nie. Ek kom. OK. Sien jy dat? Ah. Jy het die moeilikheid veroorsaak. Nie nou in ons ore kom klaar nie. Die girl is die stupid thing. Sy weet ons jag haar. Moenie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk, sy het 3 stelle spore gemaak. Hier, hier en daar. Ons sal al 3 moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker af van. Hæ? Ben jy 2 spoor pad teorie? Dis wat ek sou gedoen het. Jy is die sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. OK. Jy is so seker van haar rigting. Wat jy in Boela daai spoor. Pas jy hier af. Ek kan pizza die info. Gebruik die radius as jy iets sien. En maak gou. Voor die hele besigheid vrot raak. Wat doe jy nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van daai suike af. Dit is presies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewing. Vuil water kan jou siek maak, kan jou starig maak, swak. En vat in my radio.
Fuck it, Bula, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie, jy het nooit probeer nie. I had to feel fucking daddy issues. Sê jy blij? Gee my net zo 10 minuten. Dankie, Manny. Dis die minste wat ek kon doen. Ek sê jammer oor die omstandighede. Van gesê, kom ons koop vir jou nuwe kar. Maar toe was hy Indië toe vir karma of iets. Alles is presies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Vijf, dalk 6 maands. Hulle is hier oor. Emma ook. Jacques, dink ons met die polisie bel. Ek dink jy het gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis is wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Bel die polisie, Jacques. Die engine is koud. Die verkoeling se water het al weggesuif. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die polisie gaan sukkel om in te haal. Dit is rowwe terrein hier. En ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy het tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede. Voor die water.
Maak toe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Jaar gelede. Ek het haar alles geleer wat ek weet. Van sy so groot was. Militêre goed. Ja. Jy weet, spesmagte, Rikkie. Ja. 10 jaar is 'n lang tyd. Ja. Miskien te lang. Niet te dom vir 'n fucking stadsgirl nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, skarrebol? Hè? Fight opzit nie, hè? Hè? Asseblief. Jy kan nog wegkom. Asseblief. Dis 'n boose wêreld, Emma. Daar is sekere dinge wat mense en diere verander. Oorlog, gierigheid, welis, erger as diere. My nie seer maak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot speel. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer slaan? Trek ek dit vir jou uit. Sommige mense is erger as diere. Jacques Leroux. Van een verkenningskommando. Sweet. Die reek van grond en onder daai
nooit opgehou om haar te leer. Sy wou nie meer. Sy was 16. Sy het vinnig geleer, Mani. Sy was verbeter. Verwoed. Destijds het ek gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeter, gefokus, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg vir die hand-tot-hand gevechte. Die selfverdediging. Vir veldkens. Maar nie vir vuurwapens nie. Lig op die geweer, Emma. Ja, ons dag gekry. Skita, ek kom. Dit is nie so eenvoudig nie, Bosman. Wat? Boela, waar hy is? Hy is vooruit en nou antwoord aan sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Boela, wat de fok doen jy? Ek swer as jy nie daar gaan opwaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Boela nie. Kry hulle spore, nou. AJ, Skita, hoor jy my? Dis nog daar. Ga nader jou idioot! Jay, hoor julle? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou. Ik ga bel die politie, man. Zeg hem in die chopper bring. Ik ga niet voor donker hier wees, nie. Wat ga jij doen? Zij gaan doorsloot in die rete. We gaan al die watergaten doorheen. Dat is al wat ik kan doen. En als die ouwens al vang, Jacques? Zeker niet onmoendelijk. Maar misschien, als ze haar kwaad maken, als ze haar te ver kan drijven, misschien onthoud ze om vervoed te wees. Misschien onthou sy alles. Jou lyf vergeet nie. Dit sit nog alles daar. Hoop, jy is reg. Ek ook.
Hela. Bula's dood. Wat sê jy? Ek sê Bula's dood. Sy het op 'n mens doodgesteek. Nou in die hoed. Vir wat het jy hom alleen laat gaan? Sy se geweer gevat. Bula's se geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? Oor nog 'n ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg tog die hele tyd in 'n rigting. Sy is op ons dink die bos van. Hy se morgon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis kom jy alles uitpasyn. Your name is Bosman, eh? Ure gaan ek die polisie bel. Julle sê dit is 2 ure van julle kar af. So dit gee julle 2 ure voorsprong. Help julle dit gebruik? Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey, Jay! Skiet een skoot af wat ek kan hoor waar jy is. En bly van die radio af! Daar sê. Sy verdiende loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hyso. Wag. Thank you.
No! Goed, ek jou vry maak! Dis alles jou skuld! Jou skuld! Dis alles jou skuld! Lydia! Sê my jy het al! AJ! AJ! Twee minder, bitch. Vier om te gaan. Gaan met jou bed. Ik voel niet lekker. Ik denk is die water. Je beter ons hier ophou nie. Kom. Kom! Osman. Daar. Het ja. Wat zal zien? Sy is vastgekeer, ek cover julle. As sy move, skiet ek haar vrek. Sy het 2 guns. En ons het 5.
Yes, as Piet, jy is a useless donor. Het is die water. Ek voel het ook. Roer jylle gatte, dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Nou! Sy skiet soos 'n fucking meisie! Yeah.
Piet, as jy nie nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my? Jay! Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat hier nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om... Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sal jou laat gaan. Asseblief, asseblief. Ek maak die mense seer, ek so passief is. Asseblief, asseblief, moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weg hardloop. Ek beloof op my ere woord. Daar lê my kans. Ek kan niks doen nie. As jy ophou hardloop, skiet ek jou. Ek beloof jou. Jy kyk nie eens na daai geweer nie, verstaan jy my? Piet, Piet, wat gaan aan? Baz. Jay, Pete. Hetchala.
man. Om met een meisje te beklaan. Ik zie een meisje recht in die kombuis na. Huiswerk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. My dog pop lap. Thank you.
Thank you.